Die rede hoekom ons almal saamgekom het, is al hierdie mense hier op die boot was doodgeskiet hier so by ons in ons community in die 20 section. Die is nou al van 2018 af wat almal die kinders so dood gegaan het hierso. En ons het laas week, 2 weke terug, het ons hierdie klong ook verloor. Hy is 'n innocent klong en ons is moeg van dit, because why? We are raising a lot of children here. Ons kinders kan nie buite kan speel soos hulle wil nie. Ons moet vrees vir so jongetjie kinders wat groot raak. En hulle kom net oor en dan kom skiet hulle innocent mense hierso. Is nie reg nie. En ons is nou dik en ons is moeg, because why? The police, they do nothing. They just close the cases. We get no report back on investigation. They just quiet. They don't come back to the parents who've lost the children. Like this guy, they know who shot him. They know who shot him also. But they don't come back. The lady, the mother of this child, she went to Cape Town also, to higher court. No feedback. It's just silence. Elke maand, al wat 2 maande verloor ons iemand. Die klongens is almal uit maan uit mekaar uit. Maan uit mekaar uit hierso. Maan uit mekaar uit. En ons is moeg, because why? Ons maak jongens die kinders ook groot hierso. Want die mansmense word ook geskiet. Last weekend toe kry hulle iemand dood lê hierso ook. Innocent pas mense, die mense kan nie laat in die nag gaan loop nie. Nou wat moet ons maak? Wat is jou vraag aan die polisie? Wat 'n vraag het julle as 'n gemeenskap aan die polisie? Wat gaan hulle maak? Wat gaan hulle maak? Because why? Hulle staan nou nie op vir ons nie. They are the people that's supposed to protect us, but they tend to do nothing. Because why? Everything is just silent. Hulle ry op en af vir onnodige goedes, maar wanneer die skietery gebeur, dan gebeur daar niks nie. Hulle ry, hulle tel mense op vir 'n mes, vir dagga en vir buttons, maar die mense wat hulle kry met guns, los hulle. Los hulle, ja. Hulle los vir hulle. En hulle ken die mense wat vir die kinders geskiet het, hulle ken vir hulle by naam. Die polisie ken vir hulle by naam, maar hulle word gelos sodra hulle gevang word. Elke word hulle gevang met 'n gun, hulle word gelos.